Love her, comfort her, honor and protect her, and forsaking all others, be faithful to her as long as you both shall live. What is your answer? I do. I the disabled, dat in die huwelik die liefde van die man en van die vrou en die onverdeeldheid van hulle lewe aan wederzijdse kameraadskap, behulpzaamheid en sorg volbring sal word. Oor die jare heen sal hierdie liefde met die hulp van God ontwikkel en verdiep. So 'n huwelik is die grondslag van 'n ware gesinslewe. En wanneer dit met die gawe van kindertjies geseën word, is dit God se gekose weg vir die voortbestaan van die mens en die opvoeding en sekuriteit van kinders. Cameron en Priscilla gaan nou met mekaar trou. En hulle begeerte is dat God hulle huwelikslewe sal seën. Indien daar enige persoon is wat enige iets of bewus is van enige rede wat kan verhoed dat hulle wettiglik
in die huwelik bevestig mag word, moet u dit nou verklaar of vir altyd swyg. You can take me high. Met die tweeling wat hy gekry het. En hy sê, baie dankie, sister. Hy sê, mense kan nie dit glo. Quite, it's just a coincidence. Weet julle, dat ek het gewerk by die 20,000 in New York in September toe die bomme daar gepas het, nee. Ek was by die 20,000 nou die tweeling gekry. En so gaan die tyd voorbij, dan kom die sister weer in en dan sê sy by die tweede ou, meneer, veels geluk met jou drieling, hy sê, nou wil jy nie. Ek was die baarman gewees by drie sisters, dis aan Beaufortes. Maar sê, die baarman is ken wat het drieling gekry. En so kom die sister weer in, en sy sê, meneer, veels geluk met die vierling. En hy sê, can you believe it? Can you believe it? I've been a barman in the Four Seasons Hotel in Durban. En toe hy dit sê, toe slaan hy dit om vrou hoed. En hulle maak op wat en gooi water op vrou meneer. Wat is jou snoei? Hy sê, ek het vir jare gewerk by 7-11. Ek het gebid daarop en die Heer in die gebede vir my, dat
die daar voor roep. Belinda, die eerste vader, sy was die enige geweest om die gesê, Jackie, die dag is so sterk stroom, gaan die soon sy sy schoen. Sy het toen nie gebankie, en waar hy aanseer is. En nu die baie dankelijk die sien gevaar het, om die dochter te droom. Dankie, en dan weer die baie. Ek het die baie om te sê nie, want dit was vir jou voorreig, om die gemeenheid uit te gaan. Die Heer het nie geskaap en kom, en dit is baie blij daarom, om die huwelijk en dan ook saam te doen. En Nikki, ek hoop ons interveer in ons kinders sê die blik nie, dat ons daar nie blij. En Priscilla, ek weet, die sal een goeie vrouw is vir kinderse kinders en jou kinders. En ek is baie trots op jou. Ek is iemand met baie woorde nie, so gaan maar kort en krachtig hou. Ek wil eerst net dankie sê vir liewe Jesus, dat ons hier kan wees. Dankie, dit is een groot voorreg. Dankie vir allemaal wat so ver gekom het, so waardeer het baie. Ek wil net dankie sê vir my strooijonkers. Had julle my so baie stress gegee, moet ek maar vir julle dankie sê, as jy aan die optie nie. Nee, ek vat het. Sorry. Okay, nee, sorry.
Ik maak een grap, ik maak een grap. Ik maak een grap. Nee, ik waardeer jullie, jullie bijen. In die laatste tijd, jullie bijen heeft mij gedaan. Altijd bijgestaan waar jullie kon. Elke tekie samen, die grappen, die genietings. Ik krijg bijen waarderen ons. Jullie zijn redelijk staatmakers. Ik hoop dat we het weer een dag doen. Misschien niet meer anders, niet mijn niet. Anders is het even leuk vier. Zo, so, dankie. Ik heb het bijen gewaardeerd. Ik wil net dankie sê vir my ma. Baie dankie dat ma hier vanavond is. Dankie dat ma vir my bygestaan het. Van kleins af, hierdie moeilike tye, en ons het baie moeilike tye gehad. Was swaar tye gewees. Dinge gaan ook beter. Ons kyk vorentoe. Dankie dat ma hier is, ek is baie lief vir ma. Ma weet het, al wees ek het hier soms sê. Weet ma, ek is baie lief vir ma, al stree ons ook baie. Dankie, Maaijus. Ik waardeer van mij bij je. Anker Niki. Ik heb nog nooit iemand in mijn leven pa genoemd. Nog nooit die. Of opa. Dus. Ik ga voor mijn bijenkoos of aan Kaniki pa te noemen. Ik ga mijn bijenkoos. Maar ik ga het proberen aan Kaniki. Nee, misschien niet vanavond, maar ik ga het proberen aan Kaniki pa te noemen. Ik wil dankie zeggen aan Kaniki. Dat Kaniki zo'n wonderlijke dochter groot gemaakt heeft. Priscilla. Mijn vrouw. Van die dag wat ik je gewoon moet het, het ik geweet, met jou wil ik eendag opeindig. Sy is een eester. Een klein eester, maar sy is een eester. Baie dankie vir die wonderlijke, liefdevolle mens wat jy is. Jy het jou daar, wat jy baie werk is. Maar ek sal jou nie verruil, vir niemand en vir niks. Van vir jou, as ek oneindig lief. En ek gaan vir jou die rest van my lewe wees. Niemand en niks sal het ooit vir kan verander. Dankie. Eerstens wil ek ons Hemelse Vader baie dankie sê, dat hy hierdie dag moontlik gemaak het vir my. Dit is mos altyd enige jong meisiekind se groot droom om eendag te kan trou. Dit is nie vir almal beskore nie. Sommige van ons of sommige mense verlaat die wêreld voordat hulle die voorreg kan hê om in huwelik te tree met iemand. Dan wil ek tweedens wil ek my gaste baie dankie sê. Sonder julle sal hierdie dag nie moontlik gewees het nie. Ek wil eerstens verskoning vra. Ek weet swakop se weer is soos it's four seasons in one day. So, dit was maandag kookwarm en vandag het ons nie die son gehad. Ek vra regtig groot verskoning, omdat ek vir julle so lank laat wag het. Almal wat my ken weet, ek is 'n baie optyd persoon. Alles moet optyd wees. Maar dit is my dag gewees, so ek het die reg gehad om laat te kom. So, ek is jammer dat julle so bietjie koud gekry het, maar ek dink op die einde van die dag was dit die moeite werd gewees. Aan my pa, ek kan nie genoeg dankie sê vir alles wat pa vir my doen en wat alles vir pa vir my beteken nie. Ek is oneindig baie lief vir pa. Soos almal weet, ek is 'n daddy's girl. My ma, my broer was my ma se liefkind gewees, maar ek is my pa sin. Ek is oral waar my pa is ek gewees. En hy is die persoon wat ek altyd verraak bel. Soms dan vraag vir Cameron iets, maar dan bel ek my pa om seker te maak. Dan sê vir my, maar ek het dan klaar vir my gevra, hoekom bel ek jou pa om seker te maak? Maar my pa is my steunpilaar, hy is my held. Hy is alles wat ek as in 'n pa wil hê, of wat ek kon voorgevra het. Ek het sy 60ste verjaarsdag so 'n maand gelede gehad. Ek het klaar alles gesê vir hom, daai aand wat ek wou gesê het.
En so, die wat nou nie daar was, ek is baie jammer, maar ek kan nie die hele verhaal weer oor vertel. Ons tyd is bietjie kort. En dan my ma in haar afwesigheid vanaand. Ek wil nie weer huil, ek huil al van vanoggend af. Maar ek wil vir haar baie dankie sê vir die opvoeding wat sy vir my gegee het. Ek weet vanaand so sy die trotse moeder gewees het om hier te kan wees. Sy het nou al, voor sy gesterf het, het sy al, sy het nou nie eens meer een geheim van dit gemaakt he. Sy het vir Cameron direct gevra, nou wanneer is julle van plan om te trou? So sy het redig die toekies omgedraai, toe dit nou begin 3-4 jaar raak wat ons saam is. Sy wou die trouwe gehad het en ek weet sy so baie graag vanaand hier wou wees, maar ek weet sy is hier saam met ons. Sy geniet die aand saam met ons. Mami, ek het nie geweet of ek het sal kan sê nie, want vir 2 jaar het ek het nog nie gesê nie en dit is vir my baie moeilik. Ek sal het seker elke dag of elke keer sê nie, maar mami het die skoondochter gehad of een dochter gehad he. So vanaand is ek die dochter en ek is baie blij dat ek deel van die Pieterse familie kan wees. Dit is nie groot familie nie, in feite dit is net hulle 2. So, ek het die familie ingetrou nie, maar ek het my groot familie en liefie baie welkom in ons familie. Ek glo, jy is al lang al deel van ons familie en hulle het jou lang al aanvaar as deel van ons familie. En dankie vir wat Auntie Mami vir ons getoon het hier in Swakop, dat Auntie Jackie vir my soos 'n ma hier gewees het. Selfs toe my ma nog by ons was, was Auntie Jackie vir my soos 'n ma hier. En ek maak altyd kos. En ek moet dit sê. En dan gaan gee ons vir haar kos, byvoorbeeld. Nou. En sy het altyd iets te sê oor my kos. En soms voel ek so, as ek verkeer en as ons weg, jou ma kritiseer altyd my kos. Maar ek voel dan net, ek kan dan nog nie kos reg maak nie. Maar sy is pijs, of ek is pijs soos sy. En ek dink Cameron net een vrou gekies soos sy ma. Want ons is al 2, ons wil dinge so hee, en ons wil dinge so hee. En die kos moet so wees, en omdat my kos is, soos haar kos is. Sy sê vir my, jy moet nie die honde so lang pakkie, dis te droog. Of jy moet so'n bietjie extra sout bygooi, maar ek weet dit is haar manier om vir my te leer. Om vir haar seun lekker kos te maak. So ek waardeer dit regtig baie. Al maak het my soms so'n bietjie kwaad, maar ek waardeer dit regtig baie. Ek is baie lief van die Jackie. My strooi mense, baie dankie vir wat julle vir my gedoen het. Die manne kemer net laver julle bedank, so ek praat met die dames. Julle het so baie vir my gedoen. Vanaf die dag wat ek julle gevra het, was julle altyd saam met my. Julle het my bygestaan, julle het my ondersteun. As ek gesê het, ek wil dit of ek wil dat het, julle dit vir my gedoen. My kitchen tea wat julle vir my in Windhoek gereel het. Dit was onverwags, julle het so probeer wegsteek, maar ek is 'n baie oorige mens, so ek het goedjies opgetel en 1 en 2 by mekaar gesit en ek het geweet as die naweek. Maar ek was nog steeds verras, so baie dankie. Keronisha, speciaal wil ek vir jou bedank. Jy was redig my steenpilaar teer hierdie hele tyd gewees. Vandaag as ek terwijl my haar en my make-up gedoen word, as ek net sê, Kero, ek kom Priscilla. Kero doen dit. Sy het heel dag rond gehardloop, op en af. Sy hardloop nou nog rond. So, baie, baie dankie vir die vriendin en vir die sister wat jy vir my was. Julle allemaal is in fact soos een sister vir my, omdat ek nie een sister gehad het nie. Ja, Rita, Lusanne, Daniel, ek moet vir julle uitsonder. Julle het langs my soos my sisters groot geword. Ek het in die oggende 6 uur omgegaan, dan gaan speel ek by hulle as hulle male werk toe gaan. Want ek die sisters gehad nie, maar het was besonder lekker om met julle groot te word. So baie dankie. Jamie, Isa, julle is my vriendinne van babiekie tyd af. Jamie sê, ek sê altyd vir Jamie, jy het my neppies omgeruil. Dan sê sy vir my, jy is 'n maand voor my gebore. So, ek het haar neppies omgeruil. Dan sê sy vir my, jy is 'n maand voor my gebore, so jy kan het gedoen het. Maar sy en Isa was my vriendinne van kleins af. En aan my 2 niggies, Jorina en Veronique, baie, baie dankie. Ek is baie lief vir julle allemaal. Jorina, gee my so stress, want sy bel ons altyd 12 uur in die nacht. Maar ons allemaal is gewoond daaraan. So, ja.
En dan, dominee Strydom, baie dankie meneer vir alles wat meneer vir my gedoen het. Meneer het my gedoop, meneer het my aangeneem, meneer het my broer begrawe, meneer het alles in ons huis gedoen en meneer het vir my vandag getrou. Ek kon nie vir Peter dominee gevra het om vir my in die huwelik te tree nie. So baie dankie meneer, ek waardeer dit regtig baie. Dan wil ek vir die mense wat vir ons so pragtig laat lyk het vandag, Farinas en haar, hulle allemaal is hierdie, maar die van julle wat nog trouw, Farinas en Stasje doen prachtig make-up en dan Janine by Ilana's Gallery. Ek het nog nooit so mooi in my leven gelyk nie. So ek wil vir haar baie dankie sê, dat sy my so prachtig laat lyk het. Auntie Linda en haar afwesigheid ook, die prachtige blomme wat julle sien en my prachtige koek wat ek vir die eerste vanaand sien, dit is beautiful. Dit, ek kan dit nie beskryf my dankbaarheid en my opgewondenheid vir hierdie prachtige koekie, so baie dankie aan haar. Auntie Moukie, ek, my asem is skoon weg geslaan toe ek kom instap in die saal. Gister namiddag wat ek inkom, toe sê sy, nee, ek kan nie hier binnen wees, ek mag het nie sien nie. En ek verstaan hoekom, want sy wou gehad het, ek moet spread. My asem moes weg geslaan word as ek in die saal kom stap, dis regtig baie prachtig. Juffrou Titus, daar agter die kos, baie, baie dankie. Ek weet, dit gaan baie lekker wees en ek weet, julle gaan het baie geniet. Van sy maak die lekkerste kos, sy het my 21st kos ook gemaakt. So baie dankie ook vir haar. Hulle het al die pad van die Rebels afgekom. Ek het mense laat invoer om my goed te kom doen. Want ek het ken nie iemand beter wat die saal kan opmaak en wat die kos kan maak. So baie dankie. Gysie, baie dankie. Jy is my pa se vriend en toe ek vir hom sê, wat is DJ, toe sê my pa, jy weet mos Gysie, ons moet lang arm. So, baie dankie Gysie, ek weet ons gaan vanaan baie lekker dans. Master of Ceremony, nee, hoe toe ek al gesê? Director of Ceremonies. Meneer Titus, baie dankie dat meneer altyd daar is en dat ons altyd op meneer so knoppie kan druk. Toe ek ook my pa vraag, vir wie moet ons vraag vir Master of Ceremonies, want hy is mos almal sin, maar hy kan mos nie myne wees. Toe sê hy, ons vraag vir David Titus. So baie dankie meneer, ek waardeer dit baie. Winnen, ons allemaal ken vir Winnen. Winnen se baard. Ek het gevoel ek wil vir Winnen hee, om vir my een cash baard te kom opstel. Hy is nou nie hier vanaand, maar hy het iemand gestuur. Ek hoop sy collega dra die boodskap oor. Sê vir hom baie dankie en jylle beter sy paar ondersteun. Ek het baie moeite gedoen om vir hom hier te kry. En jylle gaan anyways, as jylle nie wil daar koopie, weet ek sal jylle Winnen toe ry. En ek het vir hom gesê, as my gaste daar kom, jylle verkoop die wijn aan hulle nie. Jylle sê vir hulle daar sy baard by die trouwe. My collega's, baie baie dankie. Jylle was daar vir my gewees, jylle het hier jylle journeys aan my gestap. Elke dag, jylle is die mense wat ek elke dag mee gepraat het. So ek wil vir jylle besonders dankie sê vir wat jylle vir my gedoen het. Pashu, you understood me. I know you did. I didn't speak too fast, I hope not. But thank you very much for everything. My niggiekies, hier is wat kuiter, wat noem mense die goed? Waitresses is, baie dankie dat julle dit vir my doen. En dan laaste, ek weet ek het hulle vir laaste gelos, maar hulle is vir my baie belangrik. Kelvin, Christel, Elani, baie baie dankie. Ek kan nie vir julle genoeg dankie sê nie. Julle het my dag besonder lekker gemaakt. Dit was vir my een groot plezier om saam met julle foto's en video's te neem. So baie baie dankie. En ek hoop julle geniet die aand saam met ons. En my man, ek wil vir jou baie dankie sê vir die persoon wat jy is in my lewe. My ma het gesê toe sy jou ontmoet, ek het iemand soos my broer gevat. Hy is die mees sagge aardste mens wat jy kry. Hy is net soos my broer. Ek weet nie, ek het laat vandag vir hom gesê wat hy vir my beteken. Ons het vir mekaar briewe geskryf. As julle die preview sien wat Jelvan gaan uitstuur, dan sal julle sien wat se briewe, wat het ons vir mekaar geskryf. Maar daar het ek al klaar begin huil. My make-up was net klaar getoen toe begin huil ek, toe ek die brief lees. Maar jy weet wat jy vir my beteken. Ek wys dit ook jy soms sê, maar ek is oneindig baie lief vir jou. En soos ek vandag gesê het in die brief,
ek kan dit nie beskryf nie. Dit woorde kan nie beskryf hoe baie lief ek is vir jou sê. Maar ek beloof, ek sal die res van my lewe spandeer om vir jou te wys hoe lief ek is vir jou. Baie baie dankie vir alles wat jy vir my beteken en vir my doen. Ek is baie lief vir jou. En geniet die aand saam met ons. Ek het nou klaar gepraat. Baie dankie. When the night has come and the land is dark and the moon is the only that we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Won't you stand by me? Just as long as you stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, dear Cameron, my heart is overflowing with joy. I always thought our engagement was the most beautiful moment of my life, but nothing compares to this. I'm so excited to begin this new journey with you. The thought of the amazing adventures we will get to experience together makes my heart flutter. This may be the epitome of clichés in the history of clichés, but when I first met you, I knew you were the one for me. My soul instantly recognized yours, and being in your presence felt like home. Your gentleness and kindness captured my heart almost instantaneously. Describing how much I love you is like trying to count the sand cradles. Impossible, but I promise I will spend the rest of my life showing you just how much I love you and appreciate you. You are the most humble, caring, and soft-hearted person I have ever met. Your compassion for other people and willingness to help is a remarkable characteristic. Your dry sense of humor is not something everyone understands, but that just makes you the unique person I love with all that I am. You make me want to be a better person, and I love that I can be myself around you. You are my best friend, my human diary, my confidant, and my lover. Love you forever and a day. Oh, darling. Just as long as you stand.